Vanaand vir aandete gaan ons Alfredo eet. Nou dis nou pasta met sampioene en bietjie ham. Ek het vir ons country ham gekoop. Hy het 'n bietjie sterker geur as die gewone sandwich ham. Wat ek vanaand gaan gebruik, is skulpies pasta. En ek gaan dit opskep in 'n opdienbak en ek gaan kaas bo-oor strooi en dit in die oond sit laat dit smelt. So dis so effens van die tradisionele Alfredo se resep afgewyk. Ek het 250 gram skulpies. Ek het 2 teelepels kookolie en 2 teelepels sout. Ek gaan dit in 'n kastrolletjie apart sit en ek gaan dit gaar maak. Hier's ook 2 koppies water waarin ek dit gaan gaar maak. As dit tot kookpunt kom, laat ek dit presies 10 minute kook. Dreineer dit, spoel dit af met warm water en dan gebruik ek dit. Vir die sous het ek 'n klein pakkie sampioene, is 200 gram sampioene. Ek het 150 gram ham. Ek het 2 klein spriet uie, 1 klein ui, 1 klein green pepper. Dan het ek 2 koppies volroom melk, 45 ml Mizena. Ek het 1 teelepel Ma Dolly se braaisout gebruik. Ek het 1 teelepel bruin uie speserye gebruik en 1 teelepel sout. So vinnig, ek gaan die pasta kook dat dit sag word. Ek gaan my uie, my sampioene, my green pepper en my spek braai. Ek het reeds my varkvet in my pan gesit. Dis 30 ml varkvet. Dan gooi ek my kruie by. Laat dit so bietjie braai tot die uie en die sampioene gaar is. Ek gaan 'n bietjie melk in die Mizena gooi om dit net te meng. Dan gooi ek my melk op die mengsel. Laat dit tot kookpunt bring. Dan maak ek die sousie dik met die Mizena en as die sous vir my die regte dikte is, dan gooi ek my pasta in en ek skep dit in my opskoutbak en my kaas oor en bak dit in die oond. Ek het nie my water gekook nie, so ek gaan die koue water opsit met die sout en die olie in, laat dit eers kook en dan gooi ek my pasta in. Smelt my varkvet, gooi my uie in, die sampioene, die sprietui en my green pepper. Ek gaan dit net so bietjie laat braai voor ek die ham ingooi. En so bietjie van my melk hier by my Mizena gooi. Dis genoeg om dit te meng. Elke soort pasta het sy eie kookinstruksies. Afhangende van watse soort pasta jy koop, kyk maar op die pakkie net vinnig, al weet jy hoe om pasta gaar te maak, en volg maar hulle riglyne. Ek het agtergekom Fatties en Monies is amper van jou beste pasta soorte. Die pasta kom die mooiste uit en volgens hulle gooi jy sout en olie by jou water, laat dit tot kookpunt bring en kook dit so, en dis hoekom ek dit so doen. My pasta kook, so ek gaan my wekker vir 10 minute stel. My uie begin of hulle al begin sag raak, so ek gaan my ham ook ingooi. My kruie ook. My sampioene en die uie is gaar, die ham is warm, so ek gaan my melk oorgooi. As jy van room in jou kos hou, is jy welkom om die melk die helfte minder te maak, so 250 ml melk en die 250 ml met room te vervang. Die melk begin borreltjies maak, so ek gaan my Messina ingooi. En dan moet ek dit net aanhoudend roer. Dit is basies die dikte wat die sousie moet wees. Julle kan sien dis nog redelik slap. Die pasta het nou hulle 10 minute gekook. Ek gaan hulle gou afspoel met warm water en dan gooi ek dit hier in. Ek het nou my pasta ingegooi. My stoof is nog steeds aan. Ek roer dit net laat die pasta oral en die sousie oral is. Nou gooi ek dit in my bak. Druk hulle so bietjie plat en dan kan ek my kaas oorstrooi. My oond is aan op 180 grade. Ek gaan hulle vir so 20 minute insit, dan behoort my kaas mooi bruin bo-op en gesmelt te wees. Hy het nou sy 20 minute gebak en ek dink hy is reg om te eet.